Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 1, die veldste oorlog van alle oorloë. Die geheteks is in Openbaring 12 vers 7 en 8. En daar het oorlog in die hemel gekom. Megal en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele het oorlog gevoer en hulle kon nie oorwin nie en hulle plek was aan die hemel nie meer te vind nie kom ons bid saam ons Hemelse Vader dankie vir hierdie voorgesig wat ons nog 'n les kan doen in u naam ek vra dat u ons sal seën met hierdie les en insig en wysheid sal gee ek bid dit in Jesus naam amen ons is by maandag die 1 April Lucifer mislei Christus C4 Daar is geen logiese verduideliking vir hoekom Lucifer, hierdie volmaakte engel, trots en jaloesheid sou toelaat om wortel in sy hart te skiet en te groei tot opstand teenoor sy Skepper nie. Satan se trots het ontwikkel tot openlike opstand. Hy het God beskuldig van onregverdigheid en onbilligheid. Hy het die engele met sy twyfel en beskuldigings besmet. Ou Openbaring 12 vers 4 lees In sy ster het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het Toe die oorlog in die hemel uitbreek moes die engele besluit sal hulle Jesus of Lucifer vervolg Wat was die aard van hierdie oorlog in die hemel? Was dit 'n fisieke oorlog of oorlog van idees of albei? Ons weet nie die besondere rede nie, maar die konflik was fisies genoeg dat Satan en sy engele uiteindelik uitgegooi is en 'n plek is nie meer vir hulle in die hemel gevind nie. Hierdie oorlog sluit duidelik 'n sekere fisiese element in. Een ding is seker oor die oorlog in die hemel. Elke engel moes vir of teen Christus besluit. Wie sou hulle volg? Na wies stem sou hulle luister? Die lojale engele het gekies om gehoorsaam te wees aan Christus se liefdevolle beveelings, terwyl 1/3 van die engele na die stem van Lucifer geluister het. God ongehoorsaam was en die hemel verloor het. Ons ook in hierdie kritieke tyd van die aardse geskiedenis word geroep om vir of teen Christus te besluit. Ons moet ook verklaar aan wiese kant is ons. Christussin of Satansin. Genesis 2:15 tot 17 lees. Toe het die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê: Van al die bome van die tuin Mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. En Openbaring 22:17 lees, en die gees en die bruid sê, kom en laat hom wat hoor sê kom en laat hom wat dors het, kom en laat hom wat wil, die water van die lewe neem, vernietig Mense is geskep met die vermoë om te dink, te redeneer en te kies. En ons menslikheid lê in ons vermoë om morele keuses te maak. Ons is nie eenvoudige robots nie, maar is na God se beeld geskape met 'n unieke vermoë om morele besluite te neem en volgens ewige geestelike beginsels te leef. God roep ons om ons om op sy liefde te reageer dier om te dien en gehoorsaam te wees aan sy bevele. Watter lesse kan ons uit die stryd in die hemel leer met betrekking tot ons eie persoonlike stryd teen die kwaad? As Satan in staat was om regverdige heilige hemelse wesens te mislei, wat sê dit oor sy bose pogings om ons te verlei? Kom ons bid saam. Ons ja mo so verder. Dankie vir hierdie boodskap wat u vir ons gee. Help ons om nie mislei te word nie. Help ons om ons keuse te maak gebaseer op werklikheid, op logika wat aan die Bybel vir ons gegee is. Dankie, Liewe Here, dat U ons die keuse gee. En dankie, Here, dat U so lief is vir ons en dat ons so lief kan wees vir U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.